Sal jy en ek asseblief tog opgee op ons ewige moedeloosheid? Sal ons vashou aan God se belofte? En sal ons God se uitnodiging aanvaar om sy medewerker van genade en herstel in hierdie wêreld te wees? As jy mooi rondom jou kyk, sal jy sien die gebeendere begin ritsel, begin beweeg, nader aan mekaar, en daar kom senings en vleis en vel, en daar is asem, daar is lewe, ja, lewe in oorvloed. Want God het nie opgegee nie. God is aan die werk. Dit is 'n tyd om te hoop. Amen.